Ons gil en skree en beklei nie. Ons boesem nie vrees in nie. Ons trek ook nie laar nie. Ons buitel, blok vir blok en steen vir steen aan 'n plek waar jy kan veilig voel, kan tuis voel en stil word. Waar jy weer kan hoop en kan droom oor môre, 'n toekoms vir almal met 'n taal wat dien as sement. Julle is lief vir die taal, so word deel. Ons is Afrikaans. Ons is die ATKV. Besoek vandag nog atkv.org.za en word 'n lid.